My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U, want U is Goeiemôre, dit is pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Weer vanoggend hier by julle met die woord wat die Here vir ons voorberei het vir vanoggend. Nou, ek wil uit 'n baie bekende gedeelte wil ek vir julle lees vanoggend. En tog vind ek baie keer, omdat ons dit so goed ken, dat ons het lank terug dalk na dit toe gegaan. Nou kom ek lees vir ons uit Johannes 1. Kom ons kyk gou. Johannes 1 vers 1. In die begin was die Woord, en die Woord was by God, en die Woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. Ek wil net eers tot daar so lees. Kom ons kyk gou-gou na hierdie gedeelte. Hy sê in die begin was die Woord van God. Nou, ek wil net eers stop. Ek en jy weet dat Jesus Christus is die Woord. Nou sê hy dat Jesus Christus was by God van die heel begin af. Amen, né? Nou sê hy en die Woord was by God. En nou sê hy hier en die Woord was God. O julle, in hierdie gedeelte, as ek hier na kyk en ek dink hier aan as die woord van God dan in my hart is, dan is God in my hart. En ons bid baie keer en sê, Here, ek wil U meer en meer in my hê en ek wil hê U moet groter en groter in my word. Maar wil ek amper vir jou sê is bestudeer die woord van God, die Bybel. Bid dit en oordink dit en bêre dit diep in jou hart. Dan word God meer in jou, groter in jou, dieper binne in jou kom God en hy kom deur Jesus Christus, sy seun, wat dan die woord is wat hy vir ons gegee het. Maar kom ons lees verder. Hy sê in vers 4 alle dinge, dis vers 3, skus. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. En ek wil op daai punt stop en sê, dink net, kyk net rondom jou. Kyk 'n bietjie rondom jou. Alle dinge. Sê hy sommige dinge het deur hom ontstaan? Nee, hy sê alle dinge het deur hom ontstaan en dit sluit die voëls in, dit sluit die visse van die see in. Dit sluit die bokke van die veld, die bome, die lug, die sterrehemel, alles het deur sy woord ontstaan. En dan wil ek kom en te sê en jy ook. Hy het jou gespreek en daarom bestaan jy vandag. Man, terwyl jy na hierdie boodskap luister, sê net vir jouself, God het my gespreek en daarom is ek vandag hier. Goed. Hy sê en die lig skyn in die duisternis. En die duisternis het dit nie oorweldig nie. Ek wil net opgaan na die vorige vers. Hy sê in vers 4 in hom was lewe. En die lewe was die lig van die mense. So julle, ons is in hierdie lewe rond en ons probeer heeltyd vir ons 'n beter lewe maak en gelukkiger raak en die liefde en die geluk van God in ons harte probeer kry. Maar hoor wat sê Johannes 1. Hy sê in hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. So as Jesus Christus in jou lewe, is daar werklik lewe in jou en daar is 'n lig, 'n geestelike lig wat binne in jou skyn en in jou brand. Amen. Ek wil vir ons vanoggend net so ver lees. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. En weet julle, vandag wil ek met God se woord in my hart loop. Ek wil met sy liefde in my hart loop en ek wil net hê dat sy woord my moet penetreer. Nie net as iets wat ek gelees het nie, maar as die lewende woord wat binne in my is, wat my hart aanraak, my hele lewe omkeer en my verander om te wees soos wat hierdie woord sê ek moet wees. Mag hierdie woord in jou hart kom lê. Mag Jesus jou deur hierdie woord aangeraak het en kom ek en jy word getransformeer deur sy woord om meer te wees soos hy. Liefde, seëning. Van my hart. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.